Goeiemôre. Ons gaan vandag aandag gee aan verkope en die BTW wat op verkope namens die SAID ingevorder word. En dan wanneer goedere teruggestuur word, wat die effek van BTW op debiteure afslag is en die betaling aan die SAID. As ons kyk na die eerste inskrywing, verkoop ons goedere op 1 Maart vir 1026. Dit beteken ingesluit in daai 1026 is BTW. Wanneer ons hierdie berekening doen, moet ons bepaal hoeveel van 1026 is verkope vir die besigheid en watter gedeelte van dit is die BTW wat aan die SAID oorbetaal moet word. Ons gaan nou eerstens kyk na die berekening. Met ons verkoopgoedere vir 1026, dit sluit BTW in, dit wil sê dit is gelyk aan 114%. Die verkope is 100% van die 114, so ons gaan met 100 vermenigvuldig en deel met 114 om te kyk wat is die bedrag wat ons as 'n inkomste vir die besigheid gaan toon. In die verkope rekening mag nooit BTW wees nie, omdat die BTW namens die SAID ingevorder word en aan die SAID oorbetaal word. So enige inkomste, of dit nou verkope of huurinkomste of kommissieinkomste is, kan nooit 'n bedrag insluit wat BTW by betrokke is nie. Die bedrag wat in die verkope rekening aanteken, daai R900, is die bedrag wat in die inkomste staat gaan kom en waarmee die winste gaan vermeerder, want dit is die bedrag wat aan die besigheid behoort. Dan gaan ons kyk na BTW uitset, so 14 van die 114 is BTW. Hierdie R126 is namens die SAID ingesamel, so ons skuld vir die SAID die geld en ons moet dit aan hulle betaal, so BTW uitset sal gekrediteer word met 126, want dit is op hierdie stadium 'n las, omdat dit gaan 'n uitvloei van geld in die toekoms veroorsaak. Die debiteure skuld die totale bedrag van 1026, so die debiteure gaan gedebiteer word met 1026. Dit beteken die debiteure skuld die bedrag vir die verkope aan die besigheid en die debiteure skuld die BTW aan die besigheid. Daarom is die debiteure kontrolerekening 'n 114% rekening. Watter rekeninge is nou weer 114%? Debiteure kontrole, want dit sluit die BTW in. Krediteure kontrole, want dit sluit BTW in. En bank, want dit sluit BTW in. Dan moet die besigheid, alhoewel die kliënte nog nie die rekening betaal het nie, moet hulle binne 2 maande tydperk, moet hulle die geld oorbetaal aan die SAID. So dit beteken in hierdie geval op die 1 April word die R126 aan die SAID oorbetaal. Die geld is nog nie van die debiteure ontvang nie, want die geld gaan eers ontvang word op die 10de April of later selfs, of as daar nog debiteure afslag is wat alles 'n invloed gaan hê. Maar die geld verskuldig aan die SAID word dan betaal voordat die bedrag ontvang is van die debiteure af. As ons kyk na die volgende inskrywing, ryke kredietnota uit vir goedere teruggestuur. So ingesluit in hierdie R342 is BTW. Toe ons die goed verkoop het, het ons hierdie hele R126 wat ingesluit was in 1026, het ons aan SARS oorbetaal. Dit beteken, as daar goed nou teruggestuur word, gaan die besigheid nie die BTW namens die SAID invorder nie. Daarom moet die BTW uitgehaal word uit die R342. Ons gaan die debiteure kontrole krediteer met die totale bedrag van R342. Dan gaan ons en hy sê 100 op 114 maal 342 en dit beteken dat ons gaan debiteure afslag
moet ons debiteer met R300. So dit is die bedrag waarmee die besigheidse inkomste verminder is met R300. En dan die BTW uitset beteken, omdat ons nou nie meer die geld van SARS af insamel ontvang nie, kan ons hierdie R42 weer terug eis van die SAID en dit beteken, dit gaan die R126 wat ons oorspronkelijk betaal het, gaan dit nou verminder met 42 en die besigheid kan die 42 weer terug ontvang. Wat het ons vandag geleer? Wanneer goedere verkoop word, moet BTW op die verkoopsprys gehef word. Die BTW is namens die SAID ingevorder en moet aan die SAID oorbetaal word. BTW uitset is 'n las, aangesien die geld uitbetaal moet word. Die totale BTW op die verkoopprys van die goedere moet aan die SAID oorbetaal word, alhoewel die debiteur nog nie die geld betaal het nie. So sodra die goed verkoop word, binne 2 maande tydperk, moet die verkoopsprys en die BTW wat op die verkoopsprys is, bereken word, sodat die BTW op die verkoopsprys aan die SAID oorbetaal kan word. Indien goedere teruggestuur word, kan die BTW op die terugsendings teruggeëis word van die SAID, want nou is hierdie geld nie namens die SAID ingevorder nie en kan die geld terugverhaal word.